Gemeente, goeiemôre. Baie welkom by volgens die erediens. Ons tekstgedeelte is Johannes 15 vanaf vers 1 tot 8. Ons het die volgende voorreg om 13 jong belydende lidmate die geleentheid te gee om hulle persoonlike geloof in die Here te bely. Ons bid regtig sommer net dat die Here ook vir hulle op 'n baie besondere manier sal seën, ook op hulle lewensreis ook saam met die Here. Kom ons sit net so, dan raak ons net stil in gebed. Here, ons wil vir u baie dankie sê vir die voorreg om vanoggend ook as u gemeente te kan stil raak voor u. Dankie dat ons weet dat u by ons teenwoordig is, dat daar waar twee of drie in die naam saamkom, u in hulle midde is. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Gemeente, ons wil vra dat julle julle Bybels oopmaak by Johannes 15. Ons gaan lees van vers 1 tot 8, 'n baie bekende gedeelte, dis die gedeelte waar die Here ook vergelyk word met die wingerdstok. En voordat ons die gedeelte ook lees, kom ons bid sommer net dat die Here ook vir ons sal seën, ook in die lees van sy woord. Here, as ons volgend voor u kom stil raak, is ons diep bewus dat u die skepper God is, maar ook die onderhouer is van u skepping. As ons so kyk na die omgeving waarin ons leef, Here, dan beleef ons damme wat vol is. Ons beleef bome wat besig is om te bot, om vrugte uit te stoot. En dan is ons so bewus, Here, van hoe u sorg en hoe u vir ons help en u skepping onderhou en hoe u betrokke is in ons lewe. Dankie dat dit is, dat ons dit ook so kan glo. Dankie dat ons ook in die verandering van die seisoene mag beleef hoe u getrou is, hoe u die Here is. En daarom bid ons ook, Here, dat ook waar ons vanoggend by u kom stil raak en som net nadink oor ons verhouding met u, dat u vir ons sal help om verstaan wat dit beteken om in u te bly en om vrug te dra wat u ook daarin sal verheerlik. Here, ons dink vanoggend dan ook aan gebiede in ons land waar dat droogte is. Ons bid regtig, Here, vir uitkomste in hierdie tyd. Ons bid, Here, dat u hierdie droogte in ons land mag breek. Ons bid dat u vir mense die vermoë sal gee om in hierdie tye aan u vas te hou, aan die belofte dat u getrou is, dat u by hulle is, dat u sorg en dat u help. En daarom vra ons ook nou, Here, as ons volgens saam met die woord lees, dat u ons sal seën uit die woord, en dat u deur die Gees, Here, ook hierdie gedeelte vir ons sal kom oopbreek. Amen. Ons lees van vers 1, ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny af. Maar elkeen wat vrugte dra, snoei reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is alreeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'N loot kan nie sy eie vrugte dra as hy nie in die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi, soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juist vir daardie verheerlik, dat julle baie vrugte dra en my disippels is. Net tot sover. Miskien sommer net vir interessantheid voordat ons begin met die gedeelte. As die mens gaan kyk na hoofstuk 15, dan val het uit in drie dele. Die eerste deel is dan nou hier die opdrag van die Here dat hy die ware wingerdstok is en dat ons in hom moet bly. Dit is van vers 1 tot met vers 8. Dan van vers 9 tot 17 word vir ons herinner daarin dat die vrug wat ons moet voortbring is eintlik die liefde van God. En dan beteken dit dat die liefde van die Here word eintlik die model ook waaruit ons leef.
en dat het God is wat ons in staat stel om elkaar onvoorwaardelijk te kan lief hê. Die derde gedeelte van vers 18 tot 27 gaan oor die weerstand wat ons als gelowiges gaan ervaren in die wereld, maar dat die Heilige Geest ons gegee word om vir ons te helpen in ons getuienis, om vir ons te herinner daarin dat ons ook aan God behoort. Gemeente, ons gaan volgend focus op die eerste 8 verse. Ons het net over u gesê dat daar 13 jong mense is wat volgend belydenis van geloof gaan aflê. En as die mens kyk na belydenisaflegging, dan is het so dat baie mense dit amper sien as die eindpunt van hulle geloofslewe. Om te sê, weet ek was nou verplig geweest om katechese by te woon, ek het dit nou gedoen tot in my graad 11 jaar, en nou het ek aan die einde gekom van hierdie reis. En baie mense hou op groei in hulle verhouding met God. Maar toch as mens gaan kyk na belydenisaflegging, dan sien die mens dat belydenisaflegging is eintlik maar net 'n punt op hierdie reis wat God met my en met jou stap. Dit is 'n geleentheid waar jy as 'n jong persoon terugkom en nie net jou persoonlike geloof in die Here bely nie, maar ook die geloof bely waarin jy vashou, die geloof wat herinner dat Jesus die verlosser is, dat God ons uit genade red en dat ons deur geloof aan hom deel het en dat ons juist wil leef tot eer en verheerliking van die Here. En daardie belydenis is eintlik maar net 'n punt, 'n rusplek, 'n plek waar jy kan kom om te erkenning te gee vir dit wat God tot nou toe in jou lewe kon doen het. Maar jou verhouding met God stop toch nooit. En daarom beleef ons dat jou reis met die Here eintlik 'n voortgaande, voortdurende reis is, waarin die Here heeltyd besig is om vir ons toe te rus en vir ons te help. In die gedeelte wat ons vanoggend gelees het, is het so dat Israel baie keer vergelyk word met 'n wingerd of 'n wingerdstok. In hierdie gedeelte word eintlik Jesus gekontrasteer teenoor die Israeliete. Die Israeliete wat dikwels as 'n wilde loot voorgestel word, terwyl Jesus die ware wingerdstok is. Ons leer ken die eerste keer wingerd wanneer Noag uit die ark kom, en waarop die wingerd eintlik dan 'n teken is van 'n nuwe begin, veronderstel was as 'n nuwe begin ook vir die volk Israel. In Jesaja 5 lees ons dat Jesus hulle vergelyk met 'n wingerd, maar dat hulle suurdruiwe na vore bring. En daarom dat hulle later in ballingskap vervang. En daarom beleef 'n mens dat Jesus dan nou self kom en dat hy, of die Here in Jesus Christus vir ons herinner, dat hy vir ons die antwoord gee. En dat Jesus kom as die wingerdstok in ons lewe, sodat groei vanuit God mag kom en nie vanuit onsself nie. As mens gaan kyk na hierdie gedeelte, dan word die Here as die Vader vergelyk met die boer. Nou, ons weet dat boere baie omgee vir hulle land en vir hulle bome. Ons weet dat hulle baie sorg dra en dat hulle dikwels in die boorde gaan stap om te gaan kyk hoe bome begin bot en die siektes wat dalk moontlik aan so 'n boom kan ontstaan. En dis dieselfde by die wingerd. Die boere dra sorg oor hierdie wingerd. Die boere sal deur hierdie wingerd stap en as daar lote is wat geval het of wat hang, sal hierdie lote weer opgetel word en opgelei word sodat hulle kan vrug dra. En dan is ons in hierdie gedeelte hoor dat die Here sê dat hy gekom het om reg te snoei, om ons in 'n posisie te bring waar ons kan groei in ons verhouding met die Here. Dan die woord snoei, beteken dan eintlik om te sê dat dit die betekenis van om op te lig, maar ook om af te sny. En dit beteken dat wanneer 'n boer in sy wingerd stap, hy nie sommer net enige loot gaan afsny nie. As hy sien 'n loot hang, sal hy blare rondom daai druiwe wegvat, hy sal die loot heroplei, hy sal die loot in so 'n posisie rangskik dat hy genoeg lig en sonlig kan kry, sodat daar vir hom 'n nuwe begin kan wees. En dis eintlik wat God ook vir ons in hierdie gedeelte kom sê. Hy sê waar 'n wingerd, waar die loot verkeerd groei, waar die vrug verkeerd hang, word dit reg gesnoei, sodat ons optimale vrug
kan draai en kan beleef. En as ons die woord snoei hoor, dan denk ons baie keer, wat is om af te snoei, dit is een tijd van zwaar kry in ons leven, maar eindelijk gaan dit oor een geleentheid waar God gebruik om vir my te begeleid, om vir my nader te brengen aan God, zodat daar vrug in ons leven naar voren kan komen. Natuurlijk is daar ook wilde loote wat groei in een wingerd. Jy sal baie keer kry dat in een wingerd daar wilde loote begin groei, wat geil groei, maar wat baie van hierdie energie van die stok tap. En hierdie wingerd wilde loote word onmiddellik afgesny. En is ook hulle wat later op die grond val, is hulle wat die werkers later die opdracht kry, om dit in te gaan optel en dit dan te gaan verbrand. En so is het dat die Heere vir ons ook sê, dat wanneer ons nie vrug dra nie, wanneer ons nie in God geanker is nie, dan is het dat ons reg gesnoei of afgesny sal word. Maar in hierdie woord snui, hoor ons eerstens die woorde van sorg, God wat eers oplig, God wat eers onderzoek, God wat eers reg snoei, zodat daar vrug naar voren kan komen. Die tweede gedachte is natuurlijk ook dat Jezus hier verwijs wordt als die ware wingerdstok. Het is interessant in hierdie gedeelte, dat dit niet die wingerdstok is wat vrug dra nie, maar die loote wat vrug dra. Maar die loote kry sy kracht en sy voeding vanuit die wingerdstok, want die loot het nie 'n wortelstelsel. En is het dat die Heere vir ons kom herinner daarin, dat Christus eindelijk vir ons die lewe is? Dat om recht uit die lewe te ontvang, beteken het om te groei vanuit ons verhouding in God. En is het dat ons ook herinner word daarin, dat loote op zichzelf nie kan vrug dra nie, maar dat daar die vrug van die wingerdstok afkom. So, dis God wat vir ons vrug gee. En wanneer ons in hom bly, dan beteken het dat ons die vermoë het om te kan vrug dra ook in ons leven. Die woordjie wat hier gebruik word om in God te bly beteken soos 'n huishouding, om in 'n huis te woon. Beteken om God die woonplek van my leven te maak. Dit beteken dat jy die Here sal lief hê, dat jy hom na hom verlang, dat jy hom sal opsoek. Dat die Here se woord vir jou die riglyn word vir waar jy lewe. Ons kan eindelijk sê dat ons opgeroep word tot 'n lewende verhouding met God. En dit is wat hierdie gedeelte vanoggend vir ons kom doen. Hierdie gedeelte kom sê, bly in my en ek sal vir julle die vrug gee. Ons word nie opgeroep om vrugte te dra nie. Ons word opgeroep om in die Here te bly en wanneer ons in hom is, wanneer ons om die woonplek van ons leven maak en hy die anker word in ons leven van waaruit ons leven optree, dan sal die Here vrug gee in my en jou leven. Die laaste gedeelte sê, dat die vrug van hierdie verhouding lê in gebed en in disipelskap. En as die Here sê, alles wat julle in my naam vra, sal ek vir julle gee, dan sit eindelijk een gebed om te sê, Here, help my om geestelik te groei. Help vir my om in U geanker te bly. Help vir my om vrug voor te bring, wat getuig van my verhouding in U. En die Here sê, ek sal hierdie gebed vir julle verhoor. Gemeente 13 jong mense lê volgens belydenis van geloof af. Jy was ook daar. Ek wil volgende week om vra, hoe lyk die reis wat God met jou tot nou toe stap? Die Here kom vanoggend en hy kom sê vir ons, hy sê, as boer het hy vir ons lief. As boer is hy die ene wat versorg. As boer is hy die ene wat hierdie loote optel en vir ons reg snoei, sodat ons in regte posisie kan hang, zodat ons kan vrug dra in ons leven. Hoor jy, God wat sê, ek wil met jou oor begin, God wat sê, ek nooi jou in hierdie verhouding in met my. En dan sê die Here, kom bly in my. Hoe is het moontlik? In Christus,
ontvang ons die lewe. En solang jy in Christus woon, en Christus die huis maak, waarin jy beskerm en veilig is, wat jou hele lewe omring, sal hy vir jou hier die vrug gee, wat God in ons lewe verlang. Ons word volgende opgeroep op hierdie reis om te sê, volgende herinner ek julle, bly in my, want ek geef julle die lewe. Kom ons bid saam. Here, U stap met ons elkeen een pad op hierdie geloofsreis van ons lewe. En baie keer draai ons weg van U, Here. Baie keer dink ons, ons het U nie meer nodig nie. U kom vanoggend weer en U kom herinner U vir ons daarin dat U 'n liefdevolle God is. Wat nie net lote afsny nie, Here, maar wat ons reg snoei, sodat ons kan vrug dra. En hierdie vrug ontvang ons in Jesus Christus. En ons kom bid, Here, dat ons regtig die geloof sal hê om in Christus te bly, en om te woon, om die lewe te maak van ons lewe. Sy woorde en sy gedagtes ook ons woorde en gedagtes word. En ons sal rig in die wyse hoe ons leef en optree. Kom bid dit vir ons jong lidmate wat volgende belydenis van geloof aflê. Ons kom bid dit vir elke gemeentelid, vir elke gelowige in hierdie oggend. Ons wil vra, Here, help vir ons om hierdie tweede kans te gebruik. Om nie as wilde lote te groei en om die gevaar te hê dat U ons sal afsny nie. Maar om reg gesnoei te word vir vrug in ons lewe. Amen. Gemeente, het nou geleentheid vir die opneem van die dankoffer. Gemeente, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees en bly. Amen.